'N Bewolkte begin aan jou donderdag met ligte reën oor die oostelike plateaurand en hierdie hoogdrukstelsel wat steeds heelwat wolke en 'n paar ligte reënbuie inbring vir KwaZulu-Natal. En dan vanaf die middag tot donderdag aand gaan somerdonderbuie plek opsteek in die ooste, maar ons verwag nie sulke ewige weer soos vroeër die maand nie. Nou daai oostewind gaan fris begin waai hier al langs die kus van die Oos-Kaap. Die wind gaan ook so 'n bietjie optel die oggend hier in die noorde en is winderig teen tye in die Laagveld en al langs die plateaurand en is heel wat later vir daai suidewind gaan optel al langs die Weskus. Maar bergwindtoestande verhit weer dele van die Kaapprovinsies waar dit bloedig warm en ongemaklik gaan wees met 39 in Vredendal, 'n baie warm 30 in die moederstad en soos genoem dis eers heel wat later wat die wind gaan begin optel oor die kusgebiede. Hoë brandgevaar in plek waar dit baie warm en droog is vir die sentrale gebiede van die Kaapprovinsies en die Karoo asook die Klein Karoo. Dis 'n lieflike warm dag vir die suidkus met temperature so in die middel 20s. Maar daai oostewind gaan fris waai daar in Gqeberha 24 grade, ook 'n matig tot fris in noordoostewind vir die ooskus met 24 in Port Alfred en Oos-London. Vroeg die oggend 'n paar miskolle hier in die omgewing van Koa en Tata en dan gedeeltelik bewolk in die noordooste. Ons het daai hoogdrukstelsel wat steeds heelwat wolke inbring vir KwaZulu-Natal met hier en daar 'n ligte reënbui en dan later gaan donderbuie opsteek in die noordelike gebiede. In Mpumalanga is dit bewolk aanvanklik in die oggend reën moontlik oor die plateaurand en 'n paar ligte reënbuie in die Laagveld en dan is dit ook 'n koeler dag met temperature so rondom 20 en net 'n 30% kans vir 'n vinnige reënbui of 'n donderstorm wat kan opsteek oor die Hoëveld. Ook bewolk in Limpopo met ligte reën al langs die oostelike plateaurand, temperature so in die laat tot middel 20s. 'n Warm dag vir die Bosveld met net plek 'n paar storms wat kan opsteek. Selfde vir Noordwes net 'n 30% kans vir donderbuie met die hoogste onstabiliteit hier wes van Taung oor die grensgebiede van die Noord-Kaap en in Noordwes provinsies. Dan in die Noord-Kaap het ons oostewind wat bergwindtoestande gaan veroorsaak van Namakwa. Dit gaan bloedig warm wees, 37 in Springbok, hoë brandgevaar in plek en dan ook baie warm in Appington met enkele donderbuie later moontlik in die omgewing van Postmasburg asook Kimberley. Dit raak warm in die Vrystaat en die wolke kan hier en daar opsteek met net 'n 30% kans vir donderbuie. Selfde vir Gauteng, dis 'n meestal bewolkte dag met ook net plek 'n paar donderbuie wat kan opsteek, maar hulle kan ook vinnig wegwaai. Ons beweeg nou na ons buurland toe en ons kan sien dat dit gaan bloedig warm wees oor die sentrale gebiede met die kook net so onder 40 grade in Keetmanshoop en Mariental en dan koeler teen tye al langs die kus met enkele donderbuie wat gaan opsteek oor die sentrale en noordelike gebiede na 'n bloedig warm dag. Vrydag enkele donderbuie vir die ooste met die donderstorms wat verspreid sal raak hier oor die sentrale gebiede, dele van die Vrystaat en die Oos-Kaap en is 'n heelwat warmer dag en bedompig in KwaZulu-Natal. Teen die naweek het ons aanlandig vloei wat ligte reën gaan inbring vir die suidkus. Dis 'n baie winderige dag vir die moederstad met hoë onstabiliteit hier in dele van KwaZulu-Natal asook Mpumalanga se Hoëveld, maar ek seker is die weerdiens waarskuwing sal uitreik. Dis al van my, onmiddellik mooi weer, geniet jou dag.